Ons staan nou hier so in Stockenstroom Street Graaf-Reinet by historiese begraafplaas waar veterane, oorlogveterane van die Boereoorlog begrawe lê, as ook familie van die Rupert's, Anna Netling, Paul, baie ander bekendes. Die gemeenskap het dit op hulle self geneem om die begraafplaas nou skoon te maak. Lyne Marie Kutse, dis jou idee gewees om die begraafplaas te laat skoon maak. Jy bly hier langs die begraafplaas. Vertel gif my, hoekom laat jy dit doen? Wat het jy laat besluit om dit te laat doen? Dis nou so die laaste jaar wat dit nou regtig rand uitgeruk het, so wat dan nie regtig mense was beskikbaar om skoon te maak nie. My pa is hier begrawe en ook my oom, en ons het hom altyd net om daai graf te skoon gemaak, en ons het net besef, maar ons kan nie net dit doen nie, kom ons maak die hele begraafplaas skoon. Ek praat nou met Paul van den Berg, wat die geskiedenis van hierdie begraafplaas ken. Oom Paul, kan ongeveer vir ons vertel, wat is hier aan die gang, wie is hier begrawe? Oom, ken mos die geskiedenis van die begraafplaas? Want ek en Terry Whitlock, Pieter Whitlock se pa, het hier gewerk. En ek werk al 80 jaar hier so in die geval. En is een historische begraafplaas hier. Die Rupert sit hier mense, Anna Netling, Pool is hier begrawe, die Pools. Gideon Skeepers, sy graf het hulle nooit gekry nie, maar die boeregrafte, het ons steentjies opgesit met die name van die boere wat hier om die dorp doodgeskiet is. En verder, die booste deel is allemaal kindergrafies. As jy daar grawe, daar is nie meer bene nie, die kinderkies het al vergaan, jy weet. En, ach jongen, ek kan nie nou amper dink wie allemaal hier begrawe, maar hier is soveel bekendes. Jy weet, as ek hier gewerk het, dan sien ek, maar hier is oom Piet begrawe, hier is oom Klaas begrawe. Jy weet, ek het hier groot gehoor, ek is 84 en ek was heel tyd in Graaf-Reinet. As oom nou praat van die kindergrafies, die kinders, waarin is hulle oorlede? Die griep in gedurende Boereoorlog is hulle dood. En Rina Wiet, sy kon daar van Hopetown af. Sy het gerestoreer en sy het gesê, ons was daar by Oranje, dat die kinderkies, in die Boereoorlog was in die winter, en sy sê die kinders is in die komberse toegedraaid, want daar was die kuste nie. Toe sê sy, maar sy geloof dit nie, want die sê die een kind, hy kry verskrikkelijk koud, en nou vat hulle sy komberse en hulle draai die dooie een toe. Sy sê, hulle die kinders net so. Met die geskiedenis hier so onder ons is verskeie oud-Reinette besig om die begraafplaas nou skoon te maak.